Goeiemôre graad 7, ek hoop almal doen goed en julle is reg vir vandag se les. So laat ons begin. Vandag gaan ons taal doen. Eerste gaan ons kyk na meervoude. So dit is meer as een. As ons wil sê daar is meer as een van iets, skryf ons gewoonlik 'n e of 'n s agteraan die woord. Maar by partywoorde skryf ons 'n s of 'n t of 'n rs en so voort. So leer die volgende meervoude. So hierso het ons voorbeelde van meervoude. So ek gaan deurlees met julle, so die kort klanke. As daar een is, dak. As daar baie is, dan is dit dakke. As ons 'n lang klanke het, dan is die eerste een plaas. As ons dit baie maak, dan word dit plase. As ons familiewoorde het, so suster, dan word dit sisters, reg? So daai is verskillende voorbeelde van meervoude. So julle kan deurlees by julleself en dit leer. Dan het ons die verkleinwoorde. So dit is wanneer iets wat klein is, reg? As iets klein is, skryf ons gewoonlik 'n i of 'n kie of enige van daai woorde agteraan die woord. So leer die volgende verkleinwoorde. So hier het ons alweer voorbeelde van verkleinwoorde. So ek sal deur dit lees. As ons kort klanke het soos graaf, dan as ons dit verklein, dan word dit grafie. As ons 'n lang klanke het soos plaas, en dan as ons dit verklein, dan word dit plaasie. En dan vir kort klanke soos 'n pan, as ons dit verklein, dan word dit pannetjie. Reg? So weer, julle kan dit deurlees by julleself en dit leer. Dan het ons antonieme, die teenoorgesteldes. So this is antonyms which we know is usually the opposite of a word, right? So leer ook die volgende teenoorgesteldes. As ons klein het, dan word dit groot. As jy jonk is, dan word jy oud. As jy wen, jy kan ook verloor, reg? So dit is die teenoorgesteldes. So julle kan ook deur die voorbeelde lees en hulle leer. Dan het ons tye. Daar is 3 tye in Afrikaans. Die werkwoorde in die sinne sê vir ons wanneer iets gedoen word of gebruik het, of gebeur het, jammer. Dit wat klaar gebruik het, die verlede tyd, het 'n het en 'n ge, reg? Dit wat nou gebeur, dit is die teenwoordige tyd. En dan laastens, dit wat nog sal gebeur, dit is die toekomende tyd. So dit sal gebeur. So this is the tenses in Afrikaans. So we know that in the past tense, that is die verlede tyd, so that it already happened. Then the present is teenwoordige tyd, which is something that's happening right now. And the future tense is die toekomende tyd, which is something that still needs to happen. So lees die sinne hardop, kyk hoe die werkwoord se vorm of plek verander. So eerste het ons wat het gebeur. So in die verlede tyd, sy het gesing. Wat gebeur nou? Die teenwoordige tyd, sy sing. Wat sal gebeur? Die toekomende tyd, sy sal sing.
So hier kan jy sien, in die verlede tyd is daar 'n het en 'n ge, reg? En in die teenwoordige tyd is dit net sing. En in die toekomende tyd is daar die woord sal, right? So in these sentences, it gives us an example of how the sentence structure can change when we have a different tense, right? Ek sal die volgende sin lees. Die seun het gedans. Die verlede tyd, in die teenwoordige tyd, hy dans. Die toekomende tyd, hy sal dans. So weer, jy kan sien, in die verlede tyd is daar 'n het en 'n ge. In die teenwoordige tyd is dit net dans. En in die toekomende tyd is daar weer 'n sal. Reg? So dit is die 3 tye in Afrikaans. Reg. So op bladsy 99 in jou handboeke is die taal in konteks vrae A tot D. Dit is nou vir huiswerk. Okay, so vir huiswerk skryf jy die opskrif, datum, bladsynommer en trek 'n lyn. Dan beantwoord jy die taal in konteks A tot D vrae op bladsy 99 en jy doen dit in jou Afrikaans werkboek. Reg. So ek hoop almal het iets oor taal geleer vandag en julle moet julle huiswerk geniet. Ek sien julle môre. Bye!